Ek glo dat elkeen 'n goeie dood moet kan sterf. Een waar jou kleinkinders rondom jou sit. Dalk 'n paar trane kan stort. Trane is gepas by 'n sterfbed. En jy dan die kans kry om jou geliefdes te groet en om seker te maak dat iemand sal onthou om vir die rose in die tuin water te gee. Maar nie almal kry daai kans nie. Vir party van ons is dit asof die gordyne halfpad hierdie vertoning laat sak is. En asof al die akteurs op die verhoog en die musikante nou die mekaar rondskarrel, onseker oor wat volgende moet gebeur. Partykeer kom die dood net te vinnig, te skielik. Vreemd hoe dit ons dikwels omkant vang, alhoewel ons eintlik elke dag van ons lewens met die belofte daarvan moet saamleef. Vreemd hoe min ons daaroor praat, iets wat so deel is van die lewe. Nou, ons Victoriaanse voorgangers het nogal geglo dat 'n mens moet praat oor die dood. Dit was 'n sentrale deel van die digwerk en die musiek en die kuns van daai era. So as ek nou vir 'n oomblik erg Victoriaans mag wees, wil ek praat oor my eie dood. As ek kan, sal ek eendag sterf op hoë ouderdom, terwyl ek sit in my gunsteling stoel, omring deur familie, 'n glas whisky in my hand en 'n stukkie opera musiek wat oor die radio speel. Ek sal na my vrou en kinders wil draai en so Steve Jobs op sy sterfbed na hulle kyk en my laaste woorde uiter. Wow, wow, wow. En dan hoop ek om die dood tegemoet te loop as 'n ou vriend, as 'n gids wat my na die volgende hoofstuk kan begelei. En ek hoop van harte dat die dood die karakter is soos wat hy uitgebeeld word in een van my gunsteling skrywers Terry Pratchett se boeke. In die boeke is die dood nie wreed of boos nie. Hy het 'n perd genaamd Binky en hy het 'n liefde vir katte en vir Carrie. Hy is nie teen mense nie. Inteendeel, hy is die gids vir ons. Hy maak jou nie dood nie. Hy is daar om jou te ontmoet wanneer jy gesterf het. Hy kom wys jou die rigting om jou volgende tree te gee. Partykeer het hy 'n kort gesprek met die karakters om hulle te help akklimatiseer tot hierdie nuwe werklikheid. En dan sê hy soort van vir hulle, daar is die poort waardeur jy moet gaan, sterkte. Ek het nodig om hierdie prentjie te sien. Ek het nodig om te glo dat die dood nie iets, dat die dood iets moois en sag en kosbaars is. Nie iets kouds en wreeds en donker nie. Dat jy oë hiertoe maak en dit dan in 'n oomblik op 'n beter plek moet maak. Volgende plek. En so dikwels word ons omkant betrap deur die dood van 'n geliefde. En dan het ons nodig om vas te hou aan hierdie prentjie dat siekte en pyn en teleurstelling en hartseer van hierdie wêreld, van die hier en nou, nie hierdie mense agtervolg na dit wat hierna kom nie. Dat die gewig van dit wat nou vir ons so hartseer en rou en die trane dit wat ons nou dra, dat dit deur daardie poorte gaan na wat ook al hierna lê, en dat dit aan daai kant uitkom as 'n boodskap van liefde, ontvanklik vir hulle wie ons so mis. Ons het nodig om te hoor hierdie woorde van troos by die dood van 'n geliefde. En ek vermoed Paulus het dit geweet. In 1 Korintiërs 15 staan daar: "Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel?" En met hierdie woorde is dit asof Paulus dit sien wat vir ons soveel pyn en vrees en hartseer inhou en hy verby dit kyk en iets raak sien en in die lig daarvan kan hy terugkyk en hierdie woorde uiter. "Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel?" En natuurlik praat Paulus oor Jesus en oor die oorwinning van die kruis, maar dis meer as dit. Hy praat ook met iemand. Hy het iemand in gedagte vir wie hy hierdie woorde skryf. Iemand wat nodig gehad het om te hoor dat die dood nie iets donkers is wat ons moet vrees nie. Dis asof hy sê, ek weet julle is bekommerd. Maar as jy kan sien dit wat ek sien, sal jy heeltemal anders voel. As jy hierdie kan sien soos wat ek dit sien, dan gaan jy weet, alles gaan okay wees. So, daarom deel ek vandag my prentjie, my troos, in die hoop dat as jy dit hoor, as jy dit kan sien soos wat ek dit sien, dat dit dan dalk die pyn en hartseer en verlies van 'n geliefde, al is dit net vir 'n oomblik, 'n bietjie ligter maak vir jou.
En as jy vandag nodig het om hierdie woorde te hoor, wil ek jou met hierdie beeld laat. Dink aan daardie persoon. Die persoon wat nou weg is. Die een wat jy moes groet. Verbeel jou vir 'n oomblik, hy of sy, dat hulle daar staan, jou in jou oë kyk, en dan glimlag en vir jou sê, as jy maar net hierdie kan sien soos wat ek dit sien, dan sou jy weet, alles gaan.